Ek is Lizanay Basson en ek is projekorganiseerder by die ATKV, spesifiek dan nou vir ATKV tienertoneel en ATKV chokkertoneel, wat tienertoneel se klein boetie is. Die ATKV tienertoneel kompetisie was aanvanklik die skooletoneelfees en dit het nogal hand aan hand geloop met die kampustoneelfees. Van 1962 tot 63 was daar beplanning gedoen om hierdie projek te loods en die ATKV het toe in 1964 dit vol uitgeloods. 55 jaar later is ons hierso by die Armsmal Theater. Die mense verstaan hoekom ons hierdie projek aanbied en ook saam met ons werk aan hierdie groot opvoedingstaak waarmee ons eintlik besig is. Die inskrywingsgetalle groei elke jaar. Ons het hierdie jaar 220 produksies gekry wat ingeskryf het, wat by 12 verskillende streeksfeeste regoor Suid-Afrika en ook een in Namibië hierdie jaar opgetree het en toe het ons nou geëindig by die finaal waar daar 18 produksies deelneem. Ek dink dit dra by tot die Afrikaanse landskap omdat daar skepping plaasvind. So ons nuut geskrewe tekste groei deur die jare nogal met groot getalle per jaar. So dit sê vir my dat mense het in die eerste plek 'n behoefte om te skep, om hulle stories te vertel en hulle self uit te druk. En hoe doen hulle dit? Deur middel van taal en dan nou natuurlik deur hierdie kunsvorm. So dit het definitief gee dit momentum vir die taal op nog 'n platform wat nou in hierdie geval theater is. Die kinders voel die taal in hulle lywe omdat theater so allesomvattend is. So want dit is emosioneel, dis fisies, en jy moet dit nogal internaliseer. So dit sê vir my dat die taal raak deel van hulle liggaam. Dit raak deel van die manier van dink. So wat Afrikaans betref, dink ek is daar nie 'n beter enige taal, is daar nie 'n beter manier as om dit dan nou op theater te sit wat die spieël is van die samelewing. En dan dink ek definitief hierdie projek dra by tot die theater landskap in Suid-Afrika, nie net omdat ons die volgende kunstenaars al van jou jong ouderdom af kweek, omdat ons die projek so opvoedkundig aan probeer pak, maar is dit ook gehoorontwikkeling. Want dit is baie belangrik dat die kunstenaars wat hierdie 'n loopbaan maak, 'n gehoor het om voor op te tree. En omdat hierdie kinders self die geleentheid kry om 'n produksie aan mekaar te slaan, verstaan hulle wat daar ingaan. Dit is ook die projek se doel, om 'n liefde vir Afrikaanse theater kyk en maak te kweek. So die liefde om na die theater toe te gaan is eintlik die wonderlikste gedeelte van hierdie projek, want die meeste gaan studeer nie drama nie, maar dit is die mense wat die kaartjies koop om in 'n theater soos die Armsmal of die Markteater of dan nou by 'n fees 'n kaartjie te koop en te gaan kyk wat is op die planke, wat gaan aan in die samelewing. Hi daar, my naam is Frans Hamman. Ek is betrokke by die Hoërskool Tygerberg. En ons is vanjaar bevoorreg om met 2 produksies in die finaal te wees. Ons is omtrent 'n span van 4 regisseurs wat elke jaar hierdie ding aanpak, soos ek dink by baie skole ook die geval is. Wat ek dink nie net 'n ongelooflike ding vir theater is in Suid-Afrika en tienertoneel spesifiek nie, maar ook ja, vir die Afrikaanse taal, omdat die ATKV vir ons hierdie platform bied om nuwe werk in Afrikaans te kan skep. Maar ek dink wat die ATKV so wonderlik maak is, ons hoef nie te hou by Afrikaans soos mens Afrikaans ken van 20, 30, 40 jaar terug nie. Ons is daartoe in staat om te wys dat die taal steeds leef en dat die taal steeds relevant is, dat die taal uniek is. Dis 'n unieke taal. Ons hoor die taal soos die kinders dit praat en op die ou einde is dit die kinders wat die taal gaan help voortleef. En ek dink wat toneel so wonderlik maak is ons die een plek waar ons die kind holisties kan ontwikkel. En op die einde van die dag leer die kinders van mekaar, hulle leer van jou, jy leer van die kind. En sodoende ontwikkel ons almal en begin wegbeweeg van 'n tunnelvisie, begin ons lateraal dink, ons begin daai kritiese denke oopmaak. Ek is Marjane Grindling van Hoërskool Tygerberg. Ek speel in die duister en deur mekaar. Die atmosfeer is regtig lekker en ons het soveel nuwe vriende ontmoet en ja. Hallo, ek is Hanu Grinewald van Hoërskool Tygerberg. Ek het in die duister en deur mekaar gespeel. Afrikaans is Afrikaans. Daar is nie sulke spreekwoorde in Engels en ander tale soos in Afrikaans nie.
Die tienertoneel helpt verskriklik om het uit te bouwen. Hallo, ek is Dante Barnard. Ek speel in die productie In die Duister en Deur Mekaar. En die impak van sulke competitie in skole is eerstens vir ons wat op die voog is, dit leer vir ons ook verskillende waardes soos om in 'n span te werk, stiptelikheid, om te gee oor ander en dit leer ook vir die mense wat in die theater sit en die producties kyk, dit leer ook vir hulle verskillende waardes en bijvoorbeeld theater etiket en dit is asof die theater gogga ook vir hulle byt. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.